Finaalsonderwerp vir die junior finaal, dames en here. Justin Bieber is nie so sleg soos wat almal sê nie. Hy was maar net 'n onskuldige tiener, net soos ek en jy, wat amper oornag in 'n monster verander het. Justin Bieber is nie so sleg soos almal sê nie. Ek is Dapper de Wet en ek sê hy is 'n man vir die toekoms. Justin Bieber, die popster, wie se foto op elke meisie se kamerdeur hang. Maar wie sal ooit kan dink dat hy so nalatig en onverantwoordelik is? En my punt, dames en here, is hy is nog net 'n kind en kinders mag foute maak. Sy een fout. Die een fout wat hy oor en oor en oor maak. Hy het as arm seun begin en nadat 'n video van hom op YouTube verskyn het, is sy talent raak gesien. Hy is inspirasie vir kinders wat niks het om mee te begin nie. En dit is reeds wat 'n haarlose klein seentjie nodig het om sy drome uit te leef. Julle gaan nou elke keer terug om na al die swak besluite op net, maar wat van al die positiewe dinge in sy lewe? Soos wat Colby gesê het, al die positiewe dinge vandat hy nog klein was en soos al die wonderlike liedjies en al wat hy geskryf het. Een of twee foute wat jy maak, maak nie van jou slegte mens nie. Op net, maar hy het nie al een of twee foute gemaak nie. Hy het seker al baie, baie, baie foute gemaak. Ons gaan nie, byvoorbeeld as hy nou gaan in die aand gaan dagga rook nie, gaan ons dit mos nie ook doen nie. En as hy gaan drink, hoekom gaan ons dit nie doen? Ja, ons wil nie presies hy wees nie. Ons wil sy rykdom en roem. En die wenners van die junior afdeling is Oranje Meisies Golf. Hoe voel dit om die wenners te wees? Ek dink dit voel baie, baie lekker. Ons is regtig geëerd. Maar ons kan aan God alleen die eer gee, want dis hy wat ons hier gesit het, en hy was agter ons die hele pad. Wat dink julle van die onderwerp? Dit was 'n baie lekker onderwerp. Ons het baie lekker geargumenteer oor die onderwerp en op die ou einde was dit net half die feite wat die onderwerp gemaak het. En stem julle saam met wat julle op die verhoog gesê het? Ja, ons stem wel saam. Ja, ons stem definitief saam. Ons dink regtig Justin Bieber het 'n bietjie die pad byster geraak. Ja, so ons stem definitief saam. En veral soos met die sosiale media wat so erg uitbrei op die oomblik. En dit veroorsaak ook dat iemand soos hy werklik 'n groot impak op 'n tiener se lewe kan maak. En dit negatief is, soos ons reeds op die verhoog ook gesê het.